Goeiemôre, baie welkom vanoggend. Kom ons lees saam uit Handelinge 21 vers 13 tot 14. Toe antwoord Paulus: "Waarom wil julle my hart sag maak met julle trane? Terwille van die naam van die Here Jesus is ek bereid om in Jerusalem nie net gevange geneem te word nie, maar selfs ook te sterwe." Toe ons hom nie kon ooreed nie, het ons berus. Laat die wil van die Here geskied. Ons thema: ons eie wil gelyk aan Godse wil. Is dit nie wat gebeur wanneer die Heilige Gees in my en jou hart begin werk? Dan maak hy dat my en jou wil al hoe meer en meer in lyn kom met Godse wil. Ja, mens kan amper sê, is eindelijk die verhoring van die bede: laat u wil geskied. Is dit nie precies wat hier gebeur in Handelinge hoofstuk 21 nie? Ons sien een reeks trane wat vloei. En soos wat die trane vloei, probeer Paulus se mees intiemste vriende druk op hom sit om nie na Jerusalem te gaan nie. Trane kan soms so magtige wapen wees om vir 'n mens onder druk te sit. Hierdie vriende van die apostel Paulus probeer om Paulus te forceer om nie na Jerusalem te gaan nie. Hulle diepe besorgdheid, hoe goed dit ook al bedoel is, kom duidelik nie van die Heilige Gees nie. Soos in die geval in Tyrus, weet hierdie vriende van hom baie goed wat die Here se wil is. En dan is het asof Paulus, wanneer hy ferm teen hulle optree, amper maak soos wat die Heer Jesus met Petrus gemaak het. Wanneer hy vir hom gesê het, nadat Petrus vir hom gesê het, maar God het verhoed, dit sal hy nooit oorkom nie. En dan sê die Heer Jesus vir Petrus: "Agter my, Satan, want jy bedink nie die dinge van God nie, maar van die mense." Paulus kon het nie langer uithou nie. Daarom kom hy met 'n baie ferm en 'n ernstige vermaning. Hy self het deur groot worstelinge, denk maar daardie 32 kilometer, sy wil met Godse wil verenig. En daarom, as jy nou vir Paulus hoor praat, dan kan jy maar amper sê, jy hoor Godse wil praat. Dink net hoe die Heilige Gees my wil en Godse wil parallel maak, in lyn bring met mekaar. En nou dat Paulus besef, of dat sy vriende besef, dat Paulus gereed is om na Jerusalem te gaan en daar gevange geneem te word, selfs bereid is om daar te sterwe, begin hulle berus. En nou verander hulle gebed. Nie meer: "Here, keer tog dat Paulus na Jerusalem gaan, maar laat u wil geskied. Laat u geopenbaarde woord en wil seëvier." Wat gebeur wanneer jy al hoe duideliker Godse wil leer ken? Dan begin jy soms teen wil en dank verander om jou wil aan Godse wil gelyk te maak. Belangrik is het nie dat ons wil met Godse wil gelyk maak. En weet jy wat gebeur as jy dit doen? Dan begin daar vrede in my en jou se harte kom. Het ek en jy nie nodig om voortdurend te bid: "Here, laat u wil geskied. Laat u geopenbaarde wil, wat ek so goed ken, tog in my lewe realiteit en werklikheid word." Kom ons vra die Here om ons daarmee te help. Ons Vader wat in die hemel is, ons ken u wil, soos u dit in die woord geopenbaar het, maar is so moeilik om u wil in ons lewens te interpreteer. Ons wil het so graag doen en dan val ons maar weer. Ons dank u, o Here, vir die kragtige werking van die woord en die Heilige Gees in ons,
zodat ons hoe langer hoe meer u wil praktijk in ons leven zal maken. Ons vra dit in die naam van u Seun, Jesus Christus. Amen.